Teen die voet van die Magaliesberg in die pragtige plattelandse dorp met 'n stad se hartklop is Harties NG Gemeente geleë. Gegrond op die basis van ongelooflike lofprysing, lewendige woordkuiers en 'n passie vir mense, maak ons 'n verskil. Nie net in ons eie gemeente nie, maar ook in die gemeenskap. Hier by die NG Kerk Hartbeespoort is die hoogtepunt van ons week ons eredienste met voorsang wat op 'n vernuwende manier oud en jonk betrek en preektemas wat ons nie net insig gee nie, maar ook lei in die weg en die waarheid. Getrouheid aan die skrif en die waarheid van die woord lê ons na aan die hart. Ons glo in die kosbaarheid van gesinne en het daarom 'n praktiese gesinskamer sodat dienste as gesinne saam beleef kan word. Ons bedieningsfokus omhels die totale ouderdomspektrum. Jong tot oud word geakkommodeer en almal is baie welkom. Ons duidelike fokus is gerig op groei in ons geloofsverhouding met God. Kinders vorm 'n integrale deel van ons bediening. Ons bied voetekerk vir ons kleuters, junior kerk vir die laerskoolkinders en dan vanaf graad 7 tot 11 bied ons Sondagaande senior kerk aan. Ons graad 11s lê elke jaar Oktober maand geloofsbelijdenis af. Ons bedien ons senior lidmate met Bybelstudie en kuiergeleenthede en ons jong volwassenes is ook baie aktief besig. Ons gemeente het ook 'n vroue- en mannebediening wat op verskeie areas van groei fokus. Ons barmhartigheid en uitreikbediening is ook aktief betrokke, veral om bemagtiging en hoop aan ons mense in ons eie omgewing te gee. Die Jong Kerkraad en Dagbestuur bestuur aktiewe betrokkenheid en skep geleenthede waar lidmate ook kreatief die woord aan die wêreld kan bedien. Ons het met trots die passiespele en ook die verhaal van Josef aangebied en die hele dorp is daardeur bereik. Ons kuier saam by potjiekoskompetisies en geniet geleenthede soos Joe Black en Nathaniel wat by ons kom optree het. Ons jaarlikse hoogtepunt is ons kuier- en Kersmark waar die gemeenskap en gaste heerlik bederf word. Vernuwend en dinamies sonder om die woord en ons geloof te verwater, is woorde wat Harties NG opsom. Ons het 'n passie vir God, mekaar en die wêreld.